Goeiemôre en ek is bly jy kuier weer saam met my vanoggend, Woensdagoggend, die 18de September. En ek wil jou inspireer hierdie week om te kan evangeliseer. So vanoggend gaan ons bietjie kyk na 'n teksgedeelte wat die apostel Paulus geskryf het in 2 Korintiërs 5 vers 20 en ek lees uit die Nuwe Lewende Vertaling. Hy sê die volgende woorde. Hy sê ons tree op as ambassadeurs vir Christus terwyl God deur ons 'n appel aan julle rig. Ons smeek julle ter wille van Christus, kom tot versoening met God. Die woord hier is ambassadeur. Ek onthou toe ek destyds in die weermag was, het hulle gevra, afgekondig en gevra wie wil ambassadeurs in 'n ander land wees en ek het aansoek gedoen. Maar toe ek die portefeulje van 'n ambassadeur sien, dis dit half intimiderend geweest, maar dit sou tog so groot voorreg wees. Ek het toe nooit aansoek gedoen nie. Maar wanneer Paulus hier praat van ambassadeurs, dan wonder ons hoe moet dit lyk wanneer ons 'n ambassadeur vir Christus is in hierdie wêreld. Nou daar's vier goed en ek wil dit graag net vinnig met jou deel. Die eerste is ons optrede. Jesus het ons gewys hoe moet ons optree. Hebreërs 1 sê hy was 'n afskynsel, 'n afdruksel van die Vader. Die tweede is liefde. Maar dis nie wêreldliefde nie, hierdie is Godliefde. God is liefde. En hy wil hê ons moet in ons lewe hier op aarde leef en hierdie liefde van hom uitleef wat hy deur die Heilige Gees in ons harte kom uitstort. Die tweede of die derde wat hy hier noem is genade. Ek dink ons het afgestomp in genade. Ons verstaan nie die omvang van genade nie. Paulus skryf in Romeine 5 dat sy genade is meer as ons sonde. So genade is altyd meer. En as ons wil genade uitleef van iemand teenoor iemand, dan moet ons genade teenoor daai persoon meer wees as daai persoon se foute teenoor ons. En dan saam met dit is vergifnis. Vergifnis en genade loop hand aan hand. So wanneer laas het jy iemand vergewe? Miskien is daar iemand in jou lewe wat jy genodig het om liefde, genade en vergifnis aan moet betoon. So leef dit uit hierdie week en jy sal 'n ambassadeur van Christus wees. En ek wil vir jou bid vir krag om dit te kan doen. Vader, dankie dat ons U kan vra om ons te help om U ambassadeurs te wees, ambassadeurs van Jesus Christus. Die optrede, liefde, genade en vergifnis van Jesus so uit te leef dat ons 'n afskynsel is van hom in Jesus naam. Amen. Mag die Here jou bless. Sien jou môreoggend.